Goeiemôre almal. Ja. Lyk vir my wanneer dit oggend is, dan raak ek vroeg wakker. En as ek vroeg wakker word, dan is dit nou vir jou 'n ding hoe om nou die ure na die ligdag om te kry. Want of ek nou weer aan die slaap kan raak, die is nou maar net 'n gesukkel. So ja, en dan is ek lus vir gesels en almal slaap. En nou moet ek maar met julle gesels. En dis vir my lekker. Ja. Nee, vroukie het gister verjaar en tannie Sylvia bring toe nou 'n heerlike sjokoladekoek. En ek het nou al agtergekom as daar sjokoladekoeke in hierdie huis kom, of enige ding wat soet is, wat lyk na 'n koek, dan moet ek vinnig spring. Anders te kry ek nie 'n happie nie. En in elk geval, so ek het nou lekker nou al 'n koppie koffie gedrink, en ek het nou my ou tweede boeretroosie, nou weliswaar nou nie in my geliefde blikbekertjie nie. So fancy ding met pink blommetjies. En by elk geval, en ek het my eerste stukkie ontbyt gehad. So the last remnants of chocolate cake. It was like, ja, in elk geval. Nee, ek het toen nou vanoggend of gisteroggend het ek nou, is dit nou my elfde week, van CrossFit voltooi. Mense, ek geniet dit, en vroukie sê selfs nou al, wat sy kan sien, sy kan dit al aan die lyf sien. Nou, ek is nou verskriklik in my skik as vroukie dit nou begin raak sien. Want vir jare moes sy teen 'n boekpens vaskyk en veetjies en love handles, soos hulle sê, hier om die heupe. En ja, ek geniet dit. Ek kom nou al agter hier sulke slote hier langs die kant af. Ek soek nou nog net, wag nou nog net vir daai slote wat ons so moet ontwikkel. En of ek nou by die six-pack sigbaar sal kan maak, dit weet ek nie, maar op die stadium steek ek het nog baie goed weg. Maar ek geniet dit. Ons het nou, ek het nou, 'n ou maat van my het vir my gesê, man, jy moet nou die swetklasse kom bywoon. Nou, ek het woensdag se swetklas bygewoon en ek het gesweet. Dit was definitief nie sweet klas, dit was swet. En in geval, en hulle jaag jou rond en die sweet tap jou af, die druppels hang hier al op die neus en is kardio gerig. Maar die klasse wat ek by, skies tog by woon, is die klasse wat bou op krag. En dit is nogal vir my lekker. Nou dit beteken dat ek moet nou of 5 uur al aangemeld het vir die 5 tot 6 klas, en dan is daar 'n klas wat daarna volg, ek dink hy begin 6:30 of 6:45. En, maar op die stadium het ek nou maar weer teruggegaan na my 5 uur klas, asof ek nou die wêreldse tyd het om so vroeg aan te meld. Ja, en, maar jy weet, die mens bou 'n kameraderie op, saam met die mense met wie jy oefen. En ons is seker so 8 mense, partykeer is ons 5, partykeer is ons 9, maar daar is so in basiese lotjie van ons wat altyd aanmeld. En as ek nou vinnig dink, is Andrei die een wat vir my in hierdie CrossFit ingekry het. Andrei, ek gaan vir jou nog slaan.
Andre is die een wat die dinge beskryf het as the walk in the park is. My elke oggend as ek aanmeld, dan voel het vir my ek loop in die leeuwse bek in. Maar ek geniet het. Dit is die beste besluit wat ek nog ooit geneem het. Maar in elk geval is Andre en is Paul, Louise, dis is sterk meisie mens daar hoor. Haar man hoef nie bang te wees nie. As die diewe inbreek en haar op beklei kom, Louise is die een om. En dan is daar Paul en Cor kom partykeer in die volgende oefening of in die eerste een. En gister het Cor se vroutjie saamgekom. Ons het nou al so 'n paar keer het ek en sy ook het ons mekaar gekyk daarso. Dan maar nou ja, so sy gaan nou begin skool en nou moet sy daai vroeg een doen, die anders gaan sy dit nie maak na die skool toe nie. Maar nou vakansietyd is nou okay, goed. En wie staan dan nog? Gats, nou as ek name begin noem, begin ek mense uitlaat, nee, mense moet versigtig wees. En dan natuurlik, wie is daar nog? Maar in geval, en Marley is ons africhter. En Marley se pa kom ook altyd saam. Nou hy is Willie Potgieter en Willie was hier in die 70e jare was hy die top Suid-Afrikaanse gimnas gewees in die land, Springbok. En hy daai man is nou, ek dink hy skat hom nou so in sy tweede helfte van sy 60s. Maar wat 'n sterk man. En man, hy doen goeders, dan dink kyk ek na die man en dan swaai hy oor die dwarsbalke en hy's op die ringe en die goeders en dink ek, goeie genade. Daar gaan ek nooit uitkom nie, maar dat hy nog steeds daai vaardigheid het en nog die man wat ook kans het vir sy nog vir 'n draffie en so aan. Ja, iets om na te streef, nê. Maar goed, CrossFit lekker, ek geniet het. En Marley is so, sy is so gentle met ons. En agterna high five. En as ek nou gister byvoorbeeld ek nou iets reg gekry wat ek nou normaalweg nie reg kry nie. Is nou om gat oor kop te slaan is gewoonlik my storie, maar handstaan. Die handstaan sal seker nou nog kom. Weet nie wanneer nie. Miskien is dit nou nog 'n saak van gebed daar nie. Maar gister byvoorbeeld in die opwarming, nou werk dit so, die eerste helfte is opwarming en as ons nou klaar opgewarm het, dan vat sy julle gou-gou deur die oefeninge wat ons dan nou in die hoofdeel van die sessie gaan doen. En dan doen jy net gou-gou 3 hiervan. Laat ons net kyk as die tegniek reg. En natuurlik nou party van die goed is, hoef jy nou nie te doen nie, maar in geval die handstaan storie, daar's nou 4 weergawes. As jy nou kyk of jy die handstaan kan doen. Okay, goed. Dankie tog jy het die handstaan gedoen. Jy kry dit reg, maar jy moet 'n bietjie kan staan. Jy moet dit nou omval nie. En dan as jy die handstaan kan doen, kyk of jy kan loop op jy hande. Ek weet nie of ek ooit daar gaan kom nie. Maar in geval, dan die ander een is of jy met handstaan teen die muur doen. Nou kyk jy vir die muur, dan slaan jy in aan. En as jy voete teen die muur. Ek kan dit nog nie doen nie. Maar ek gaan nou staan so sterk, wil ek op en sê, muur se kant toe. Voete teen die muur, onder. En dan lê ek nou plat. En dan begin ek nou agteruit loop met die voete teen die muur op. En dan kom jy nou geleidelik so op jou hande. Mense, en ek kan dit nie aanvanklik gedoen het nie, maar ek het darm so, maar dan die armpies bewe. En gister ek nou vir die eerste keer, man, ek weet nie of ek so eentjie wil ek hom sê met my hande van die muur af was het, staan ek nou lekker hier teen die muur gat oorkop. En niks se armpies gebewe nie, ek voel heel kragtig. En ja, dit was 'n oorwinning, maar ek besef daar's een ding. Baie keer moet jy vrese oorwin. Nê? Nee?
Die vrees dat ek gaan neerslaan, die vrees dat ek 'n arm gaan breek of my gaan seerval of, en ek dink ek het gister dit oorkom, nê? Nee? So dit sê vir jou iets van die lewe. Jy moet partykeer as jy met iets vreemds begin, jy's bang. Jy's bang jy maak nie 'n sukses daarvan, jy's bang jy kry seer. En maar jy gaan nie weet as jy of jy die ding kan doen of jy dit suksesvol kan doen. As jy nie gaan probeer nie. En daai ding wat heeltyd in jou pad staan is vrees dikwels. Nou in my geval was dit hierdie teen die muur uitklim dat ek gaan seerkry, dat ek gaan val, dat ek nie gaan kan hou nie, dat die armpies dalk te dun is, dat die spier genoeg het nie. Dit was vrees en ek het gister ek het op 'n stadium staan ek lekker gat oorkop en ek roep Marley moet kom kyk wat ek kan reg kry. En ek weet self dit was net eers 'n inspanning nie, om te kan praat en op jou harde te kan staan. Al is dit nou met die hulp van die muur. Maar in elk geval. So, ja, en natuurlik nou toe die res van die oefening. Dit is nou nogal lekker om vir jou nou idee te gee. Ons het nou gister met die ringe gewerk. En nou moet ek sê, jy kon nou kies, wil jy nou die ringe wat hier naby die grond is, of die ringe wat deur bo die lig is nou. Ek is nou nog nie by daai vrees verby nie. Ek wil nie dinge daarbo doen nie. Maar ja, so ons het met die ringe gewerk gister, en natuurlik nou die squats, hulle is squats, dis nou soos 'n lekker hurk, net soos 'n ou daar se bossies toe gaan. Ja, ons moes air squats, ons moes 50 air squats doen, nê? Want jy is net, jy gaan sak af. En dit werk op jou bene, nê? Jy kan dit nie glo nie, en jy moet dit reg doen, want jy moet die krag in agter voel. En jy wil ek op sê uit die heupe uit en so, jy moet nie op jou knie gaan nie. Knie seer maak nie. So jy net hang af hoe ver terug jy agterend uitstoot, wil ek amper sê. En nou na die 50 squats, dan was dit 7 wat jy die ringe, jy hang aan die ringe en dan trek jy jouself op. Daar is soort van ding. 7 daarvan. En dan was daar 7 wat jy nou op die ringe is jy jouself dan is, maar ek wil vir jou sê, daai een kan ek nie doen nie. Daai ringetjies maak so, ek kan nie op het, wil ek op sê, hang nie. En selfs as die wat daar by die grond, jy staan op jou tone by implikasie, en dan moet jy jouself optik en laat sak, en optik en laat sak, en dit werk nie, maar nie vir my nog nie. Maar dan is daar 'n alternatief wat die precies dieselfde spiere bewerk. So, jy gaan na 'n kus toe, en dan sak jy, ja, hak nou jouself so aan weerskant met die hande vas, en dan sak jy voor die kus, af so ver as wat jy kan, het bene uitgestrek, en so jy skarnier, wil ek amper sê, op jou hakke, en jou arms, en jy sak af, en jou arms druk jy op, en so dieselfde type werking, so 7 daarvan, en dan natuurlijk nou die 10 met gewig, die rad en die 2 gewigte. Ek het nou, in totaal was dit nou vir my 25 kg. Ek het al meer al opgetel, maar vir daai spesifieke oefening wat jy moet hom opbring en dan met jou hier doen, en daar's 'n baie spesifieke tegniek. En ek wil my ook nou nie oorwys nie, want jy moet onthou jy die ding moet nou met herhaling. Jy moet ten minste 3 keer deur hierdie hele passies van jou gaan. En dit raak alles swaarder, daai 25 kg raak alles swaarder. En dan voel jy dit 50 kg, maar in elk geval, ja, in elk geval vir my nog op hierdie stadium. Maar dan moet jy nou 10 daarvan doen. En ons moest ten minste 3 keer deur die ding gaan, en ek dink ons het gister, ek dink 16 minute, 17, 16, 15 minute, so iets gekry. Dan moet jy, die idee is, jy moet ten minste 3 keer deur die siklus gaan, en ja,
ek het dit gemaak, ek is die laaste een klaar gemaak het binnen die tyd, en ek het ovasie gekry. Maar die ander ouens, die jonger manne, hulle is fiks, jong. Hulle hardloop deur daai goed. Dus ek sit en kyk, o, my kollega, Richard, was ook daar. Hy het ook nou begin oefen, en ons kry mekaar, my oud kollega, my voormalige kollega, Richard de Blaas, jy het daai manne sterk hoor. Jy moet kyk daai bo arms, en jesie, nee, maar hy is een oud trainer. In elk geval, ja, die kras wat doen iets vir my, ek geniet het verskriklik. Nooit gedink, ek is nou maar die softie van die familie, maar geniet het, is lekker, baie lekker. Kom, steek kras by pie aan, dat is daar nou net recht laat geskiet aan die kanaalkie uit my twaksak. Aha, ek het al klaar die veerkie lee hier los. Ja,